Familie van die Evangelie, ons praat vandag oor Veronica. Ja, Veronica, die one and only Veronica. Sy is ons favorite mens, ons favorite musiek, moet vir julle sê. En ons kan nie vandag sê, dat ek het nie vir julle gesê, dat ons sê vandag, ons praat bietjie vandag oor Veronica, wat sy doen, waarvanaf sy kom, en wat sy al beteken het vir ons almal in die Pinksterwêrelde, waar sy gebeweeg het, waar sy geloop het, waar sy gesing het, waar sy gepraat het, en ek kan nie wag om vir julle meer te vertel van haar, waarvanaf sy kom, en hoe sy gekom waar sy vandag is. Sy baie plat, nederige mens, nederig op die aarde, as jy self vat, as jy kan sien, as jy vir haar meet, dan sy is nederig op die aarde, sy is lieflik, en sy sing lieflike songs, man. Ek wil daai vir julle sê, sy sing lieflike songs, wat onze harte losmaak, man. En sy is vol vuur as het kom by Pinkster, sy is vol vuur as het kom by die hand van die Here, as het kom om dinge te laat gebeur. Sy sing die song vir die klok en aan. En julle kan sing, jy kan sien dat die saak is in die brand daar. Dis een van die songs wat in die dag, nou dis een van die songs wat regtig waar die wêreld gehit het, wat Suid-Afrika teen mekaar gehad het, wat Namibië teen mekaar gehad het. Ek gaan nog praat oor die ander goed ook, maar die song vooral, as ons weet van Veronica, dan hoor ons altyd in van die dag, nee, dis vrede klokke, vrede klokke in ons hart, vrede klokke. En sy is so 'n pragtige mens, 'n lieflike mens, en ek het, hoekom kan ek dan nie vir ons, hoekom ons dan nie vir haar ook celebrate aan ons Pinkster met passie nie? Die mens is vol vuur. Jy kan sien, sy is een van die ikone wat vir my baie vol vuur is, as het kom by Pinkster. En jy kan nie vir haar met haar verkeerd maak gaan nie. Sy is 'n vrou van die Here wat net liefdevol is en vol vuur is, maar sy en in die way hoe sy vir haarself presenteer. Hoe sy vir haarself presenteer. Kyk, en hoe sy die crowd kry, man, hy is vir my wonderlik. Hoe sy die crowd in die gang kry, hoe sy mense aan die gang kry om te sing en om te praise en te worship. En sy hy song ook wat sy geskryf het, wat sy daar sê, koop die tyd uit. Ek wil net 'n bietjie gewoon net vir julle vertel van haar agtergrond en haar journey. So Veronica is 'n baie bekende, sy is 'n baie bekende gospel artist, aanbieder wat in Kaapstad is. Sy is 'n liedjie skrywer, soos julle kan sien, sy skryf gevaarlike liedjies, soos julle ook weet. En sy maak ook seker, né, dat sy 'n goeie job doen wanneer sy het doen. Ja, ek wil net gewoon sê, sy maak seker wanneer sy 'n goeie job doen, sy doen dit met 'n goeie gees en 'n goeie hart. Sy het ook 'n groot mypaal in haar lewe gehad toe sy ook Verenigde State verhuis het, waar sy geleentheid kry om saam met internasionale bekende gospelgroepe soos Israel en Breathe onder leiding van Israel Houghton. So ja, sy het 'n opportunity gekry om daar te wees. Sy het 'n opportunity gekry om, dit is sommer net so vir die familie. Nou Veronica is iemand wat altyd sy gee haarself, sy gee haarself vir die, vir die, sy gee haarself vir baie dinge, sy gee haarself vir concerts, sy gee haarself vir mense wat miskien vir haar wil boek en so, sy gee haarself vir baie dinge. Sy is nie iemand wat lig loop nie, soos mens kan sê. En oor die jare heen het sy maar altyd net haar beste gegee in Pinkster en oral waar 'n mens jouself kan sien, soos in Pinkster en waar jy van kry, sy gee vir haarself. Daai is wat het so kwaai maak van haar en wat ons van hou. En wanneer sy sing, moet julle weet einde van die dag, sy sing nie om gesien te wees, sy sing because sy het 'n passie. Sy het 'n passie vir die werk. Jy kan sien dat sy het 'n passie vir die werk. En sy trek die crowd, trek die crowd, sy trek die crowd. Sy maak seker die crowd verby. Sy maak seker jy weet waarmee sy besig is, is het ernstig. En 'n mens kry nie altyd sulke mense. Kyk daar. Twee keer dink as 'n ou vir haar wil nooi, nee, na 'n strand toe of na iets toe. Jy kan die beste van haar verwag. Jy kan die beste van haar verwag. Sy is iemand wat snaaks is met mense. Sy kom op die hele tyd van goeders. Sy kom van die hoogtes en die laagtes van Pinkster. Sy kom van ek weet van die begin af, daai tyd toe hulle nog nie eens, daar was nog nie daai tyd keyboards gewees nie. Daar was nie daai tyd appelhede gewees nie. So die vrou van ene aan 'n pad met Pinkster mense. En ons daar self en wanneer sy die crowd trek, ek like so daai, sy crowd trek, sy vang hulle met lus, vang hulle met liefde, sy vang hulle met passie, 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 passie vir Pinkster. En kyk, hulle baie mense kom van hy rou Pinkster af. Hy rou Pinkster, hy Pinkster wat sy weet einde van die dag. As jy hier is, dan ruk die saak. Die saak loop, die saak brand in die mag. Kyk, sien die mense daar, jy kan sien daar. En die manne geniet vir hulle. Die manne geniet vir ja. Kyk die familie, hoe sing hulle? Hoe sing hulle? Kyk, sien die crowd geniet. En ek wil gou iets sê omtrent dit ook, man. As jy mooi kyk, as jy mens mooi kyk, dan is hy 'n voorbeeld. As jy nou wil Pinkster doen, hoe Pinkster moet gedoen word. Ja, dit wys daar, dit wys hoe Pinkster moet gedoen word, is sy 'n voorbeeld. Sy is 'n voorbeeld van sy ikoon van geniet, 'n ikoon van losmaak, 'n ikoon van prys. Ha? Aan die brand is sy. Aan die brand is sy. Aan die brand is sy. Ek sal nie, ek weet, kyk, kom ons praat gou van haar, ek wil gou kyk, waar kan ek haar dan kry? Sy is, daar is 'n gedeelte van haar waar sy praat, waar sy sien nie, sit in die slideshow. Waar sy praat van hoe sy vir haar, waar sy was, haar albums wat sy gedoen het, dit wat sy haar lewe voorgegee het vir Pinkster. Sy praat hierso, hier op 'n plek. Ek gaan gewoon net kyk. Nou, ek wil gou praat oor die ene. Koop die tyd uit, want die dae is boos. Een van my favorites, guys. Hierdie een is een van my favorites. Ek moet vir julle sê, hier het sy vir my my hart gesteel. Hier het sy vir my my hart gesteel. Sy het vir my gewys, kykie, sy kan het doen. En sy sê, die song was brilliant, man, guys. Koop die tyd uit, want die dae is boos. Dat julle kan even kyk op haar social media en also op YouTube. Sy is net aan die brand, man. En ek kan nie wag om vir haar in person. En ek het haar baie van in person gemeet en so, maar soos ek vir julle sê, sy is net iets anders. Sy is anders. Sy bring iets different na die, en wanneer sy worship, wanneer sy worship, so ek gesien het, wanneer sy worship, miskien nou met, sy sal nie net 'n koortjie sing of 'n song sing, en dan sal sy ophou nie. Sy gaan worship toe. Sy bring Pinkster in 'n ander level. Sy regte was. Elvira, Veronica bring Pinkster in 'n heel ander level. Ek weet nie of julle by haar ding, by haar shows was nie, maar sy bring Pinkster net op 'n ander level. Op 'n heel ander level. En sy hou van mense. Nou, kyk daar so. Kyk hoe prys die kinders van die Here. Halleluja. Nog een keer. Woe. Kyk hoe prys die kinders van die Here. Kyk hoe dans die kinders van. En dan sing ek en dan. volk van die Here. Kyk hoe die volk van die Here daar is. By die halleluja. En dan sing ek ja. Dis nou ons Pinkster Passie familie. Dis hoe ons mense Pinkster vier. En daai aand was het nog net weer een van sy bestes. Kom ons sing weer. En dan sing ek ja. En daar is niks wat jy kan sê wat missie. Julle kan kyk, julle kan sien, daar is niks wat julle kan sê wat mis, ja, mis absoluut niks by dit, by haar performances hier, because hoekom sy perform nie net, sy doen dit uit die hart uit. Sy doen dit met liefde, sy doen dit met oorgawe, soos ek het sal sê. Sy het 'n oorgawe wat sy het mee doen. Sien nie? En die passie wat ek sien in haar oë, die passie wat ek sien wanneer sy het doen. It is amazing. Jy kan sien daar, kyk nou haar so. Jy kan sien, lieflik, kyk daar, sy kom uit met 'n smile, met liefde. Ha, die mens kan net goeie goed van haar sê. En is nie om het net vir die video nie, dit is die waarheid, mense. Ek het vir haar persoonlik gesien. En hoogmoed ontbreek by haar. Haar is, sy is nie in hoogmoed by haar nie. By haar is nie van hoogmoed en sy is beter as ander mense nie. Nee, sy ken hoe die saak van die Here werk. Sy is bewus van hoe die saak van die Here. En toe sy ook Kobbie uitdoen, het dit vir haar, toe sy die Kobbie tyd uitdoen, het dit vir haar heeltemal verder gevat. Toe sy Kobbie tyd uitdoen, toe vat dit vir haar pos. En sy sê, en vandag gaan ons so sê, maar ons het mense in die Pinksterwêreld wat vir ons die saak aan die gang bring. Daar is nog baie ander mense, maar vandag moet ons haar celebrate. So celebrate saam met my, celebrate saam met haar, en support waar sy is. Hy sê, support waar sy is. Support waar sy is. Support waar sy vir haarself, waar julle vir haar kry, support haar. Because sy is 'n baie lieflike mens en sy het nog projects wat nog up and coming waarvoor ons nie kan wag nie, ons kan nie wag vir daai projects nie. En sy is een van die Pinkster Queens, een van hulle van die Pinkster Queens. En sy is 'n mens wat 'n mens sal altyd na toe wil gaan, na haar sou toe, en sy weet sy gaan geseën wees, sy weet sy gaan gebless wees, sy weet en van sy gaan haar seën uit die hand van die Here ontvang. Sy weet een van die dag, sy sal nie vir die toe gaan nie. Sy weet sy sal nie vir die daar uitkom. Jy sal jy weet daar uitkom, dan is jy 'n nuwe mens, soos jy sal sê. Jy is 'n nuwe mens. Jy daar sal kom. Sy sing nog klomp songs. Ek sal in die future nog 'n paar dinge met haar maak. Julle gaan sien, klomp dinge gaan gebeur. So, maar ek wil vir julle se Pinkster Queens en Kings voorstel. En hulle gee vir ons die Pinksterkultuur waar ons koordans doen. Ons doen koordans met die Pinksterkultuur. Pinkster was aanvanklik iets anders geweest, maar ons mense koordans omtrent Pinkster en dit is ons kultuur, soos julle weet. So familie. Ja, so daai, ek hoop ek het alles probeer cover, laat ek sien of ek alles probeer cover. Maar dan was het in sy het in 2019 het sy Kobbie tyd gedoen. Nee, 2025 het Kobbie tyd, sy het in 2019 Father of One, daai was, sy is 'n baie mooi song. Jy moet daai song kyk op, dit is hier op haar YouTube channel, en jy kan gaan kyk, dis pragtig, is mooi, is poenankies, en sy glo, een van haar songs wat ek baie van like, is Glo, Glo, Glo in sy woord. Ek hou van hy song ook. Julle weet man, julle weet man. Ja, ek hoop ek kon van die goed cover. Ek het nog nie haar hele lewe nie. Daai is iets wat sy self miskien eendag sal kom vertel as sy op ons show kom. Ons vertrou dit en so. Maar ek wil net vir julle nog iemand celebrate, Pinksterkunstenaars wat ons bevoorreg is om te hê hier by ons. En ek hoop julle die episode geniet. Like en subscribe, comment asseblief. Dit het my inspirasie kan gee om nog van hulle kan doen, because ons het baie effort agter die skerms at hier by Pinkster Passie Team. Die setups is goed, maar ek wil hê dat julle sal moet like en subscribe en laat ons kan continue dit wat ons wil doen. Ja, yes. So ek speel uit met haar. Ek speel uit met haar en dan sien ek vir julle next time Pinkster Passie. Kyk na julle self, wees geseën en wees 'n lekker mens daar buite. Bye bye. Die Here.